In die Tweede Wereldoorlog is daar tegen die muur van een kelder in een verwoeste gebouw die volgende inscriptie gevind: I believe in the sun, even when it is not shining. I believe in love, even when I can't feel it. I believe in God, even when he is silent. Gister het ons in ons gemeente stilgestaan bij Elia. En so in my nadink en oplees oor Elia en ook ander groot bybelfigure, was daar een gemeenedeler wat die hele tijd verskriklik sterk deurgekom het. En dit is hoe dat allemaal van hulle in die stiltes van die lewe ontmoetings met God gehad het. Nou, ek het al vir jou vertel dat stilte iets wat ongemakkelijk voor jou en mij is. Ons is niet gewoon daar nie. En die oomblik as ons stil word, dan voel het voor ons daar is iets fout. Want hoe kan een mens dan nou so sit en niks doen? Nie net dit nie, hoe kan jou kop dan sommer net so leeg raak? So wanneer die stem van ons gewete en ons kop begin echo, dan kry ons gauw iets om te doen. Net om bietjie bezig te bly en minder skuldig te voel. Maar in die proces ontsê ek en jy onszelf van die grootste voorreg, en dit is om God in ons stiltes te kan ontmoet. Een onbekende skrywer het die volgende van stilte gesê, hy sê, silence frightens us because it is silence that brings us face to face with ourselves. Silence is a very perilous part of life. It tells us what we have not resolved within ourselves. Silence leaves us with nowhere to hide. Silence is, in other words, life's greatest teacher. Ek is doodseker, jy ken daardie gevoel dat jy met iemand praat en die persoon kyk vir jou, maar jy kan so in die oë sien, dit is so doffe kyk, want in die kop is hulle heeltemal op 'n ander plek. Dit is zeker soos wat die vrouwens nou voel, wanneer hulle met ons als mannen praat, als ons voor die televisie sit. Hulle praat, hulle longe los, maar bitter min van hulle praat, word gehoor. Dis ook hoekom iemand anders gesê het, die grootste guns wat ek en jy vir iemand anders kan doen, is om hulle ons onverdeelde aandag te gee. Elia die uitdaging gewen, wat aan die Baalprofete gestel het. God het vir hom en vir al die mense, die Baalprofete en kluis, gewys dat hy die enigste God is. God het dit laat reën, so terwyl Agab op pad terug is, begin dit stort reën. Agab se vrou, Isebel, laat weet vir Elia, soos wat jy die Baalprofete om die lewe gebring het, so sal ek jou ook om die lewe bring. Elia vlug, moeg en moedeloos, gaan lê onder die besembos. En hy sê vir die Here, Here, ek het nie meer krag nie, ek het niks meer oor nie, ek wil ook nie verder lewe nie, ek kan buitendien nie 'n verskil maak nie. Ken jy daardie gevoel? Daardie gevoel van, nou val my boom sommer heeltemal uit, daar is nou niks van my oor nie. God ken vir jou en my beter as wat ons onsself ken. Wat gebeur? Stuur die engel, en die engel kom bemoedig nie vir Elia nie. Die engel bring vir hom kos, die engel gee vir hom brood en water, sê vir hom eet en drink. Elia raak weer in die slaap, die engel maak hom wakker en sê, jy moet eet en drink, en hy eet en drink weer. En toe het hy genoeg krag om 40 dae te stap tot by Horeb. Daar gekom kruip in 'n grot weg, en God roep hom en hy sê vir hom, Elia, wat maak jy hier? Elia gaan uit naar die bek van die grot toe, en eerst kom God voorbij in die vorm van een baie sterk wind, toe aardbewing, toe een vuur. Maar in een van dit was God nie. Dit was net tekens van Godse teenwoordigheid. En toe kom daar een sachte fluistering in die groot stiltes. En God vraag weer vir Elia, Elia, wat maak jy hier? Die makkelijkste manier vir jou en my om deur ons nout is, en oor onszelf te komen, is om bij God stil te worden, zodat Hij voor ons kan geven wat Hij precies weet, ek en jy nodig het. Die Here seën vir jou.